land. Hy het Stellenbosch begin, Simon van der Stellenbosch, 'n gawe ou mens het vir hom gelike. Hy het dingetjies uitgedeel. Hy was 'n 1600se Johan Stemmet, was hy op 'n manier, né? Hey, hier Stellenbosch vir julle manne. Hey! Ooh, julle moet lekker speel. Hey! Ooh, ja. Ons gaan nog baie van my hoor. Ons gaan nog baie van my hoor. Hy was 'n stout Hollander ook. Hy is 'n Hollander, Hollander se stout. Daai dame daar, vinger op my knolla. Hey! Ooh, hey, jong.